In die tonnel sportnuus gaan ons na Formule 1 en dit was die Monaco Grand Prix die afgelope naweek. Weer eens Kimi Antonelli van Mercedes-Benz wat nog steeds domineer. Hy wen sy vyfde agtereenvolgende Grand Prix. Van die ses Grand Prix wat nou al plaasgevind het, het hy 5 van die 6 gewen. Hy is ook gemaklik voor op die punteleer. Hy het 156 punte, gevolg deur Lewis Hamilton op 90, en Lewis Hamilton skuif op na die tweede plek toe verby George Russell nou wat 88 het. En Lewis Hamilton in die tweede plek, dit is nadat hy tweede gekom het in die afgelope naweek se Monaco Grand Prix. Dit is in sy Ferrari. Hy begin nou beter vertoon in sy Ferrari. Verlede jaar was nie 'n goeie jaar vir Lewis Hamilton nie, maar hy begin sy voete vind. En dan in die derde plek by die Monaco Grand Prix was dit Isack Hadjar. Hy is in die Red Bull Honda. Sy spanmaat Max Verstappen het nie 'n goeie Grand Prix gehad nie, al in die eerste of die tweede ronde wat hy moes onttrek as gevolg van 'n tegniese probleem, en ook Charles Leclerc van Ferrari wat ook nie kon klaarmaak nie, ook Lando Norris wat ook nie klaargemaak het in die Grand Prix nie. So dit was die Monaco Grand Prix die afgelope naweek, die wenner Kimi Antonelli. Dit is sportnuus van die tonnel.